Definitief. Ek dink van kleins af, jy weet, dat ek groot geword is met liewe Jesus. En deur die lewe het dit my definitief my baie gehelp en wanneer ek ook al deur diepe skadu's gegaan het, was dit die enigste ding, my geloof, wat my deurgehelp het, wat my standvastigheid gegee het en wat my hoop gegee het dat deur die moeilike tyd is net tydelik en dinge gaan beter raak. So my geloof is vir my belangrik. Jy weet, ek hou nie daarvan om oor storms te praat nie, want daar is soveel goeie dinge wat in die lewe gebeur. Maar ek moet sê die moeilikste ding vir my gewees was my egskeiding met my tweede man waar ek twee kinders by gehad het. En dit was 'n moeilike tyd, want jy breek 'n familie op. Maar ek dink as ek vandag daarna terugkyk, dink ek dit is beter om 'n nuwe lewe te begin, want ek was gelukkig geweest om 'n lewensmaat te kry wat vir my fantasties is, my man op die oomblik, Pieter. En ek dink om in 'n ongelukkige huwelik te bly moet baie moeilik wees, want 'n mens het net een lewe. En ek dink ek het die regte besluit gemaak.